Die politieke ontleder Theo Venter van die Noordwes Universiteit sluit nou by ons aan. Naand, Theo. Goeienaand. Die partij het redelijk hulle veldtogte nou afgesluit die naweek. Ons het baie dramatiese TV-advertenties gesien soos van die DA, 'n glimlaggende Julius op die lamppale. Hoe het hierdie veldtogte verskil van vorige jare? Kyk, dit het baie verskil, maar as een gemeenskaplike goue draad wat hier alles loop. Die ANC se veldtog was om afstand te kry tussen hulle en Zuma. Die DA se veldtog was om die korrupsie en die staatskaping uit te byt waarvan die ANC beskuldig word. En die EFF is op soek na 'n eie identiteit, want hulle het eintlik ontstaan as 'n wegbreek van die ANC gegrond op 'n anti-Zuma houding. So Zuma op 'n manier, sy erflating of sy erfenis aan Suid-Afrika is eintlik die opskrif van hierdie verkiezing. Die ANC het ook baie gepraat van teen korrupsie in hulle veldtog, maar dink jy Cyril en al die leiers van die partye het eintlik iets niets vir ons gesê in hulle finale toesprake? Nee, en jy sal dit ook sien op die plakate. Hulle het nie spesiale beloftes gemaak of enigiets nie. Dit was eintlik 'n herskepping van die beeld van die ANC. En wat dit dan betref, het hulle nie sleg gevaar nie, want hulle boodskap was betrekkelijk eenvoudig. Die DA daarenteen, as jy kyk na hulle boodskappe, is dit baie kompleks. Jy moet omtrent al 9 die Suid-Afrikaanse amptelike tale ken om hulle plakate te verstaan. En die EFF weer het ook dieselfde eenvoudige soort boodskap gevoer. Maar soos ek sê, die wese daarvan is om weg te beweeg van die 9 verskriklike jare wat ons in die vorige insetsel gehoor het en waaroor soveel mense nou al uitsprake gemaak het. Hierdie groot partye hou natuurlik ook daarvan om te sê vir al die DA dat 'n stem vir 'n kleiner party is 'n vermorste stem. Dink jy hierdie veld tog werk en is dit die waarheid? Ja, dis nie regtig die waarheid nie, maar op 'n sekere manier kan 'n mens verstaan waarom hulle sê en dit is om jou stem te probeer konsolideer. Ek sou sê op die nasionale vlak is daar nie stemme wat gemors kan word nie, want die berekening van die presentasies is baie fyn en hoe dit gehanteer word is baie suksesvol en goed. Wanneer dit op die provinsiale vlak kom, is dit bietjie anders en daar is 'n debat of mense hulle stemme gaan verdeel nasionaal, provinsiaal. Sommige politieke partye se impak op die provinsiale vlak is baie laag. En daar kan 'n mens begin wonder, wat maak jy met jou stem? Maar ek dink dis die naaste wat mense aankom, maar in beginsel is die gebruik van 'n stem in ons proporsionele verdeling nie 'n gemorste stem nie. En net so ten slotte kykers wat dalk nou nog steeds nie weet vir wie hulle gaan stem nie. Hoe maak jy die besluit? Kyk jy na 'n party se beleid? Kyk jy na hoe hulle in die verlede presteer en wat hulle gedoen het? 'n Kombinasie van die twee? Enige raad? Baie interessante vraag. Ek dink 3 of 4 goed gaan jou kop afspeel as jy onseker in die stembus inloop. Ja. Waarskynlik die laaste groot storie wat jy gehoor het, ja, of die mees indrukwekkende plakkaat wat jy gesien het, of waarskynlik iets dramaties wat rondom jou gebeur het, soos miskien misdaad of so iets. En dan watter politieke party het wat jou aanbetref die meeste gedoen. En dan die laaste een, en dis waarskynlik die mees onwetenskaplike een, is om na die stembrief te kyk. Daar's 48 politieke partye. Dit so gou as moontlik afgehandel te kry en sommer die eerste een te kies. So dis baie strategies om heel bo in die stembrief te wees, maar ek dink dis almal baie klein proporsie kiezer wat daai kort pad sal vat. Maar so die veldtogte van hulle kon tog nog 'n verskil hê teen die einde gemaak het. Ek dink aan die einde en die meeste politieke partye het dit reg gekry om aan die einde werklik hulle veldtogte op 'n hoogtepunt af te sluit soos wat ons die naweek gesien het met ten minste die groot 5 wat dit reg gekry het om dit te kry. Baie dankie Theo, ons wag dan vir Woensdag. Dit was dan Theo Venter van die Noordwes Universiteit.